Die pad na die nuwe lewe is 'n wonderlike pad. 'n Pad met veelvoudige variasies en begrippe. Een daarvan gaan oor wedergeboorte en die noodsaaklikheid dat 'n mens weergebore sal word. Johannes 3 vers 3 praat Jesus met Nikodemus en hy sê vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, of dan in die ouer vertaling weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Met ander woorde, hy sal nie die nuwe lewe, wat eintlik vir hom beskikbaar is, vir die mens beskikbaar is, kry, as hy nie bereid is om weer gebore te word nie, om met 'n nuwe lewe te begin nie. Johannes 16 vers 6 tot 8 sê, tog sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur, en wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is, en dat die oordeel al gekom het. So, wat gebeur in ons lewe, sal die Heilige Gees met ons bemoeienis maak. Die Heilige Gees sal met jou praat oor jou optrede, oor die manier hoe jy met mense werk ensovoorts. En jy sal agterkom, wat ek doen, is eintlik verkeerd. Ek mis my doel met die mense om my, met my werk en my verwagting van die lewe, wat dan eintlik sonde is. 1 Petrus 1 vers 3 in die 53 vertaling sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. So, mense word verander wanneer hulle die woord hoor en daaraan gehoorsaam is. 'n voorbeeld hiervan in Handelinge 16, vers 14 en 15. Een van die wat geluister het, was 'n vrou met die naam Lydia, wat die Joodse geloof aangeneem het. Sy het handel gedrywe met pers, wolmateriaal en was van Thyatira afkomstig. Thyatira, verskoon my. Die Here het haar vir Paulus se woorde ontvanklik gemaak. Sy en haar gesin is toe gedoop. 'n baie duidelike nuwe rigting wat ingeslaan word, wanneer iemand luister na die woord, daaraan toegee en bereid is om te doen wat die Here van hom, van haar, van ons verwag. Ons gaan bietjie meer praat oor hierdie wonderlike nuwe lewe. Kom, ons ontdek saam die wonderbaarlikheid daarvan. En loop mooi.